Hi, baie welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons tweede kwartaal voor 2023, bezig om te kijken naar drie kosmische boodschappen. En ons is hierdie week bij les 10, Satan se laaste misleiding, vir 27 mei tot 2 juni. Ons gee tekstvers vir hierdie week vind ons in Johannes 17 vers 17 in die Nuwe Afrikaanse Bijbel. Lees dit soos volg. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Ek lees weer. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid ons het om saam te kom en die woord open en daaruit te leer. Ons bid die Vader dat u ons asseblief sal seën in u woord vandag. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Hi, baie welkom bij ons bespreking vir vandagse les. Ons is vandaag bij dinsdag 30 mei, Babylon, die centrum van sonaanbidding. Nou, sonaanbidding was baie gewild geweest in die antieke heidense nasies soos Egypte, Syrië, Persië en baie gewis ook Babylon. Die skrywer James G. Fraser in sy boek The Worship of Nature skryf in volume 1 bladsy 529, hy sê, in antieke Babylon is die son sedert die jaar 0 aanbid. En hierdie Babyloniese sonaanbidding het ook een baie groot invloed gehad op die aanbidding van God sy oud-testamentiese volk. Ons lees daarvan in Esegiel in 2 Konings, en die les vraag ons bekyk daarna, Esegiel 8 vers 16, 2 Konings 23 vers 5 en 11, en dan vraag dat wat het die profeet oor die invloed van sonaanbidding op Israel en Juda te sê gehad. So kom ons kyk, Esegiel 8 vers 16 sê, toe bring hy my na die binneste voorhof van die huis van die Here en kyk, by die ingang van die tempel van die Here tussen die voorportaal en die altaar, was omtrent 25 man, met hulle rug na die tempel van die Here en hulle gesig na die ooste, en hulle het voor die son neergebuig na die ooste. En dan 2 Konings 23 vers 5 lees, en hy het die afgodspriesters uitgeroei, wat deur die konings van Juda aangestel was, om op die hoogtes in die stede van Juda en in die omgeving van Jerusalem rook te laat opgaan, en ook die wat verbaal die son en die maan en die sterrebeelde en die hele leer van die hemel offerrook laat opgaan het. En dan 2 Konings 23 vers 11 lees, en hy het die perde uitgeroei wat die konings van Juda gegee het tot verering van die son, by die ingang van die huis van die Here, by die kamer van Nathan Melech, die hoofdienaar in die aanbousel, en die waans van die son het hy met vuur verbrand. En dan vraag die les, ons moet ook kyk na Romeine 1 vers 25, maar ek het my verstout deur vers 24 tot by vers 27 te lees, en dit gaan ook vir ons wys, die aanbidding van die son, die aanbidding van die natuur in plaas van die skepper, wat die gevolge is, Romeine 1, 24 tot 27, daarom het God hulle ook in die begeerlikheid van hulle harte oorgegee aan onreinheid, om hulle lichame onder mekaar te onteer, hulle wat die waarheid van God verruil het vir die leuen en die skepsel vereer en gedien het, bo die skepper, wat geprys moet word tot in ewigheid, amen. Daarom het God hulle oorgegee aan skandelike hartstogte, want hulle vrou het die natuurlike verkeer verander om die wat teen die natuur is, en net so het ook die manne die natuurlike verkeer met die vrou laat vaar, en in hulle welis teenoor mekaar ontbrand. Manne het met manne skandelik gedrywe en in hulle self die noodwendige vergelding van hulle dwaling ontvang. So sien ons dan, dis die aanbidding van die skepping, wat tot die gevolg het, dat homoseksueel so hoog ty vier, vooral in vandagse tyd nie. So hierdie profeet Esegiel was een tydgenoot van die profeet Daniel, hulle het in dieselfde tyd gelewe. En aan hom word gewys aan Esegiel, waar die volk hulle rug na die tempel van God draai, en die son in die ooste aanbid. In plaas van om die skepper van die son te aanbid, aanbid hulle nou die son. Openbaring 17 wys aan ons een tydperk van kompromie, waar die Christendom die Babyloniese beginsels aanneem, insluitende sonaanbidding. Keizer Constantijn het Quansys tot die Christelike geloof bekeer. Voor dit
was die Romeinse Rijk baie gekant geweest in die Christenen en het hulle vervolg. Maar hier in die begin van die vierde eeuw na Christus, het keizer Constantijn nou kon sy is tot bekering gekomen. En natuurlijk was daar groot blijdskap hier oor geweest. Want nou gaan die Romeinse regering niet meer die Christenen vervolg nie, maar dat gaan nou een Christen regering wees. Die probleem was, dat keizer Constantijn was een zonaanbidder geweest. En hij het nie gestaak nie, hy was baie aangetrokken tot zonaanbidding. Die hoog aangeskrewe geskiedskrywer Edward Gibbon skryf in sy boek The History of the Decline and Fall of the Roman Empire. In hoofstuk 20 skryf hy, die son is alom as Constantijnse oorwinnelike gids en beskermheer gevier. So in die jaar 321 na Christus, het keizer Constantijn dan die eerste sondagwette aangekondig. En die edik van Constantijn in 321 na Christus lees soos volg: laat die magistrate en die mense wat in die stede woon, op die eerbiedwaardige dag van die son rus, en laat alle werkswinkels gesluit wees. Een sondagviering op hierdie stadium was nie op die ganse ryk afgedwing nie, maar het die idee dat sondag een gewyde dag is, alom bekend geword, en vooral onder die Romeine begin posvat. In die daaropvolgende dekades het keizers en pause door middel van staatsdekrete en kerkconcilies voortgegaan om sondag as die enigste aanbiddingsdag te vestig, een dag wat boonop steeds door die meerderheid christene as een gewyde dag gevier word. Dit bring die harde werkelijkheid netjies thuis, namelijk dat een bepaalde oortuiging of gebruik nie vanzelfsprekend reg is, net omdat die meerderheid daarby hou nie. Ons vraag aan die einde van die dag, lees ons volg, let op hoe algemeen sondagviering onder christene is. Dit toon hoe diepgaande Satanse misleiding is. Hoe so? Wel, ek het al met vele mense gesels oor die verkeerdheid van die verering van sondag en die breek van Sabbat. En dan wys ek hierdie skrifgedeeltes in die Bybel vir die mense. Ek wys vir hulle wat die Bybel sê hieromtrent, maar dan sal hulle nog steeds die sondagviering verdedig, ten spyte van wat God sê. En dis precies wat gebeur het met die toring van Babel, is het nie? Deur wat God gesê het, een kant toe geskei word, en dit wat die mens voorstel, nou vereer en gehoorsaam word. Precies dieselfde. En dan word die volgende vraag ook gevra: wat is ons enigste beskerming hier? So is dit ook die geval met die toestand van die dode is. En die antwoord is natuurlijk die woord van God. Dit is ons beskerming. Ons lees in 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 wat sê, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Kom, ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord. Dankie Heer dat die woord beskikbaar is in ons eie tale. Heer, sodat ons nie mislei hoef te word nie, want die waarheid sal ons vry maak. En die woord is die waarheid. Heer, help ons asseblief om duidelik te kan sien wat die woord van ons vra, en dat ons het ook duidelik kan oordra aan ander wat vastgevang is in hierdie leens van Babylon. Ons bid in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.